julle. Ja, ek gaan so 'n bietjie speel verf. Ek is net besig met die voorbereiding. Ek praat Afrikaans want my Engels is nie baie goed nie. So, wil julle net wys wat doen jy eerste? As jy nie wil hê iemand jou skoen moet agterverf op kry nie, want as mens hom verf, dan gaan dit nie oor die kante. So, ek gaan myne plak met maskeerband, masking tape soos ons almal ken. So ja, ek dink julle wil sien hoe plak ek dit nie maak. Ek plak hom net hier op die randjie. So as my kwas hier omgaan, dat hy nou nie op die agterkant op nie, so dan lyk dit so onafgewerk. So. En so sal jy dan nou die hele speel met. Okay, so maak, ek het dit nou hier agter gemask met my skeerband om toe gemaak, so wanneer ek aan die voorkant verf, ek het sommer so lank gegaan en om voorberei ook sodat die speel nou nie beskadig word nie. Anders is verf mens die speel ook. So almal vergeet gewoonlik daarvan en dit lyk nou nie baie mooi nie. Maar ek gaan dit al vastmaak. Sy. Ek gaan hom nou net afvee en dan gaan ek hom verf met my nuwe favorite blou van Choco verf. Van julle. Okay, julle, sorry. Ek hier reg kry. Okay, ek is terug. Dit lyk verskriklik teer mekaar. Al wat ek nou doen is ek vat nou my lappiekie met vingers en agter vingers. Lekker vingers. En dan vee kom nou maar net mooi skoon af. As jy nie polish op jou op goed het nie, dan en is gewone rou hout, dan het jy nie nodig om dit af te vee met my vingers lappie nie. Ek doen dit maar in elk geval, want dit werk net vir my beter. En ek sien die verf lig ook nie so maklik op nie. So maar skoon is. En dan wag ons weer vir 20 minute dat die vingers net bietjie verdamp. Klaar verdamp het, dan ons met hierdie enetjie begin speel. Ok, ek gaan iets baie interessants probeer. Ek weet nie of dit gaan werk nie, ons hoop maar so. Ons sal sien. Ek wil kyk of ek dalk miskien 'n ou stensel doen. Nie iewers te kan opsit. Net vir interessantheidshalwe. Want nou, die spieel loop so, so mens kan nie regtig iets daar opsit nie. Wel, gaan nie weet nie as ons nie probeer nie. Oeps, verkeerde bos. Bietjie plaster of Paris. Stencil of Paris. Van Choco. Dis wat ek gaan gebruik, net om ons 'n bietjie diepte te gee. Ons kyk wat gebeur. Stensels gedoen op elke hoekie, so as jy veel een beetje mooier. O, kijk. Daar. En ook daar. So, nou wacht ons maar weer, tot die stensel of peris droog is. Wanneer dit droog is, dan gaan ek nou daar oor verf. En dan sal ons sien wat ons doen verder van daar af. Ek voel uit so'n bietjie hobbeltjies op, so miskien gaan ek dit net so'n klein bietjie afskeer. So met 'n baie fyn skeerpapiertjie. Net so'n bietjie
gladder maak. En dat ek nie so vreselik opstaan nie. Dit is een plekje wat so stekelrig is. So, ek gaan nou experimenteer met geel. Chocopijnse bruid. Die plan is om die bokant van die speel die geel te maak en dan om in te blend. En daar waar gaan inblend gaan hy groen kleur maak. Want blauw en groen maak geel. Ach, blauw en geel maak groen. En dan die ander kleur, dit hierdie is nou my favorite kleur. Ek was nog nooit een blauw en groen mens nie. My kleur is eintlik pers. Ek love pers. Maar hierdie lyk so mooi saam. Saam met dit. Okay. En as jy sien, ek sit glitterap plastiek boor my brokkies, want anders te droog die verf te veel uit. Ek het nou al waxpapier probeer, maar hy sny om in die waxpapier, ek het nie, het word taai, werk nie vir my so lekker nie. Okay, so kom ons begin. Onthou, ons experimenteer. Ek is nog nie 'n pro nie, ek probeer ook maar net. Ek sien sommer nou al, maak seker jy kom hier tussen al hierdie hoekiekies en goeiekies in van jou stensel. En ek sien nou al, ek gaan 'n paar kleure van 'n paar lae van hierdie geel moet opsit. Hierdie geel is baie dun. Hallo Valko. Daar begin nou al klaar groen raak waar mense om behoor gaan. So ja, hierdie moet nou eers weer droog word. Wag maar so 20 minute tussen jou laag. Voor jy jou volgende laag opsit. Dat hy mooi kan keur. Ek is mal oor hierdie blou. Totally mal oor hierdie blou. Is so mooi. Ok jylle, kom ons leer saam gold leaf neem. Excuse, as jylle kan sien, hier het ek details op die speel gesit, maar mens kan dit amper glad nie sien nie, so ek beplan om goud gold leaf neem hier op te sit, en dan silver op hierdie enetjie hier. Maar, ja, is die heel eerste keer in my lewe wat ek gold leaf neem gaan doen. So hier is my borrelkie, ek gaan nou maar een bykie heen gooi en dan gaan ek verf op die detail wat ek dan wil gold leaf. So. Onthou my silver dingetjie hier binnenkant in die borrelkie af te haal. Want anders dan gaan jy geen gom uitkry. Ek hierdie gaan nou lang story wees. Ek het nou vir 20 minute gelos, so nou is dit tekkie, en die goed, ek gaan net my deur toe maak, want dit is ongelooflik sag. Maar die wind het nou nie redelijk verhaal vol. Hoe is my nek? Thank you.
plak letterlijk aan alles vast. Aan mijn vingers, aan mijn kwassen, aan alles. Okay, dit is al een salvage. Ik denk ek moet hierdie oefening buitenkant gaan doen. Zal ek vir julle kom wys as hy nou klaar is. Maar dit is hoe dit lyk. So ver. Oeh, jagig, daar gaan die wind. Dit is net silver en goud waar jy kyk. Daar. Silver enetjie. Mooi tussen die hoekies uithaal. Ik weet niet of ik het op die rechte manier doe, nie, but anyway. Denk ek het bietjie gom ingesit waaraan die moes gom gewees het nie. Oh, my eerste probeerslag. Ek sal dit net afkrap, as ek kan, bygesê. Ok, ek gaan nou net deur die hele prosesie gaan om alles tussen en af te haal. En dan ja, ek dink die speel gaan nou nogal heel spiekeries lyk op jou van die dag. Asof jy een mooie foto neem vir video wanneer hy klaar is. Het sien die goud. Nog bietjie werk daar aan. Sorry. Cheers for years. Dat sê julle, baie dankie vir elke liewe een van julle wat nou gekyk het na my video. En hier is die eindresultaat. Onthou om te gaan like en te gaan share. Julle kan ook op my YouTube channel Saritas Creations gaan kyk. Ek gaan hom daarso laai die hele video. Maar ja, ek geniet dit vreeslik om vir julle goedjies te doen, so baie dankie. Ek waardeer. Bye.